Baie dankie aan die kijkers en na ons gesprek met professor Ernst Scotseer, professor Quentin Williams en ook professor Elvis Saul. Oor specifiek Afrikaans as inheemse taal en vooral die verskillende variëteite van Afrikaans. Kortliks ter agtergrond, 6 jaar na die sogenaamde Afrikaansmasvol opstande, as deel van die 2015-2016 Viesmasvol opstande, by onder andere die Universiteit van Stellenbosch, het die taaldebat onlangs weer opgevlam by hierdie Weskaapse Universiteit. Die breër konteks van die sogenaamde taaldebat by US sluit ook in, die feit dat Afrikaans nie erken word as inheemse taal in die taalbeleidsraamwerk vir openbare hoër onderwysinstellings nie, en ook onder andere dat Khoi en Santale ook nie as inheemse tale erken word in daardie beleidsraamwerk nie, taalbeleidsraamwerk nie. So, soos ek genoem het, ons gesels vandag met 3 taalwetenskaplikes. Hulle is allemaal kenners op die gebied van verskeie variëteite van Afrikaans. Ons het vir professor Ernst Scotseer, hy is emeritus professor van die Nelson Mandela Universiteit en hy was vir 'n paar jaar nagraadse docent aan die Noordwes Universiteit in forensiese linguistiek. Sy navorsingsgebiede sluit onder andere in historiese taalkunde, taalbeplanning en beleid en sosio-linguistiek. Ernst se PhD-navorsing in die 80er jare het gefokus op Kaapse Moslem-Afrikaans en ook hoe dit in die gemeenskap ingebed is. Professor Quentin Williams is die directeur van die Center for Multilingualism and Diversities Research by die Universiteit van Wes-Kaapland. Hy is ook 'n mede-professor in sosio-linguistiek by UWK. Quentin is dan leerstoelhouer by die Centrum vir Het Afrikaans en die Studie van Suid-Afrika by die Universiteit Gent in België. Vorige jare se leerstoelhouers by hierdie universiteit en by hierdie sentrum was Hein Willemse, Wannie Karstens en Louise Viljoen. Quentin se navorsing fokus op onder andere Afrikaans, sogenaamde linguistic citizenship, taalaktiviste, meertaligheid en hiphop. Goed, professor Elvis Saul is 'n mede-professor in die departement Afrikaans en algemene literatuurwetenskap aan die Universiteit van Suid-Afrika. Sy navorsing fokus vooral op sosio-linguistiek met 'n fokus op Kaaps en Gariep-Afrikaans en dokumentontwerp. Goed, Ernst, my eerste vraag is aan jou. Goed, ek gaan gou aansit, net 'n oomblikie. Is dit reg? Asse. Goed, baie welkom by die gesprek. Die taalbeleidsraamwerk vir openbare hoër onderwysinstellings is onderteken deur Dr. Blaise Nzimande, minister van hoër onderwys, wetenskap en innovering. In hierdie dokument word inheemse tale soos volg beskryf. Languages that have their heritage roots in Africa, also referred to as African languages in literature and some policy documents, and that belong to the Southern Bantu language family, where Bantu is used purely as a linguistic term. An indigenous language is a language that is native to a region or country and spoken by indigenous people. Nou, Ernst, hoe sal jy 'n inheemse taal beskryf en daarmee saam is Afrikaans geografies en taalkundig inheems? Menan, om Afrikaans as taal te klassifiseer en trouwens enige ander taal is 'n kwessie van norm. Mens kan, ek dink, 4 basiese norme onderskei, geografies byvoorbeeld. En geografies is Afrikaans uiteraard in Afrika taal wat hier ontstaan en ontwikkel het en die naam ook van die vasteland weerspieël, die enigste taal in Afrika waarby die kenmerk voorkom. Genealogies, histories vergelykend, is dit een Indo-Germaanse taal en verlang selfs verwant aan Hindi en meer spesifiek West-Germaans wat onderlinge verstaanbaarheid met tale soos Nederlands en Quentin sal ook dit kan vestig, Vlaams in 'n mindere mate ook Duits moontlik maak. Vanuit 'n kreoliseringsbenadering het Afrikaans voortgekom uit 'n kontaksituasie waarin sprekers van sowel verwante as onverwante tale 'n stempel gelaat het op dit wat uiteindelik deur hulle nageslag as moedertaal oorgedra is. Die variasie wat Afrikaans weerspieël is in 'n groot mate ook die gevolg daarvan. Geopolities is die 4de norm en dit is daarvolgens is Afrikaanse inheemse taal van Suid-Afrika met al sy variëteite en deel die leefruimte met tale wat
genealogisch ook als Sintu-tale of Bantu-tale, zoals Blydenzimande dit noem, beskryf kan word. Daar is ook ander norme, Filio en Nadal het bijvoorbeeld, 2016, gewys op die rol wat mythes en emoties bij benamings en etiketten van talen speel, wat ook neerslag vind in talen, so, in skepping, soos bijvoorbeeld apartheidstaal, koloniale taal, Afro-Germaanse taal en zelfs Kreoolse taal. Iets wat in die moderne tijd stroop is van vroegere negatieve connotaties. Maar dat is natuurlijk die onderwerp van aan het bespreken. So ek dink, as die mens nou met commentaar lever, wat Zimande gesê het oor Afrikaans as uitheemse taal, uitheems is iets wat niet, as mens nou teruggaan naar die wortels van die woord uitheems, dan is het vreemd wat niet thuis hoort in een bepaalde land nie, teenoor bijvoorbeeld inheems wat sê nou maar in die land thuis hoort en weet, ook daar ontstaan het. En in die opzicht, denk ek, is het baie exclusief dan van Zimande om Afrikaans nie hierby in te sluit nie. Dit is vir my sonder twyfel een inheemse taal wat hier ontstaan het, van waar af sy wortels ook al, jy weet, sou kon teruggelei word. Daar is ander taal soos Arabies, Mandarijns, Spaans, verskillende tale wat in meer as een land gepraat word, ook in Afrika. En dis nou nie, ek weet nie kon sê dat Arabies nie thuis word in Afrika nie, want dit word hier oor een baie groot area, vooral in Noord-Afrika natuurlijk gepraat. Goed, Ernst, ek wil ook veel vraag oor die persepsie oor Afrikaans vandag, in termen van hoe dit ontstaan het en waar dit ontstaan het. So, miskien by kan mens aanneem dat mense wat nie Afrikaans praat nie, dink miskien dat Afrikaans is nog steeds een dogtertaal van Nederlands met minimale invloede van Khoi en slawe tale soos Maleis, Portugees, Xhosa, Frans, Engels. Bijvoorbeeld, ek dink terug aan een paar jaar in die media was daar een foto geneem tydens die Afrikaans was vol opstande. Dit was in een nuusartikel. Toe staan een betoger met een plakkaat wat sê Afrikaans go back to the sea. Is seer natuurlijk al die connotaties met kolonialisme en die wit hegemonie wat afgewerkt is via standaard Afrikaans tijdens apartheid enzovoorts. So my vraag is, hoe sal mens die persepsie kan afbreek? Gaan het eerder oor die specifieke groepe in die vroege geschiedenis wat bijgedraaid tot Afrikaans as taal, die kooi, die slawe, die kolonialiste, die veeboere enzovoorts, of hoe sal mens vir iemand laat besef, dit is nie een uitheemse taal nie? Mens sou, ek denk ek kon wys daarop dat jy jou norm baie verskraal deur net na te verwys op genealogiese wyse. Jy weet, waar kom die wortels van die tale vandaan? Jy weet, as jy bijvoorbeeld, sê nou maar, kyk na tale wat in Mauritius en die Seychelle en die Caribische See bijvoorbeeld, die Indiese eilande gepraat word, is die tale, kom hulle van elders vandaan, maar hulle is so inheems, ingebed, jy weet, op een deel van daar die taal, die mensen van daar die geografische gebied, hulle stempel gelaat het hierop. Jy weet, die genealogische verklaring of die definitie van tale is regtig een verouderde wyse om naar die taal te kyk. En ek dink, een mens moet jou nie laat beperk deur die genealogische siening, jy weet waar, aan watter ander tale is een taal soos Afrikaans bijvoorbeeld verwant deur onderlinge verstaanbaarheid, deur die geschiedenis, die ontwikkeling deur die geschiedenis nie. Jy weet, een mens sou dit is een interessante onderwerp natuurlijk, maar het is ook iets wat rechtig waar uit 2 eeuwe gelede dateer. En daar is baie dat diepologische verklaring, jy weet hoe Afrikaans met ander tale verwant is. Afrikaans het bijvoorbeeld heeltemal sy morfologische en syntactische kenmerke wat hom bijvoorbeeld verbind aan Nederlands en Duits enzovoort. Verloor. Ons het glad nie meer gender gebaseerde onderscheid in die woordeskat van Afrikaans.
En jy weet, daar is soveel kenmerke, bijvoorbeeld Afrikaans het sy eie oningewikkelde systeem van bijvoeglike naamwoorde of adjektieve ontwikkel, wat glad nie in Nederlanders verstaan of gebruik kan word. Dit is nie, jy weet, hoegenaamd nie vergelijkbaar in termen van die identiteit van die taal, om te probeer terugval, jy weet, op een genealogische verklaring. En dit is wat mense dan moet beklemtoon, dat Afrikaans eintlik sy Afrika's tempel gekry het in Suid-Afrika. Ja, en ek sit nou net en denk in termen van, as jy met een Nederlander Afrikaans praat, mens moet nogal baie stadig soms praat, want, en dit is hoe dit verskil, terwyl ek baie Afrikaans sprekers kan in Nederlands baie makkelijk lees, baie makkelijk verstaan, so dit is altijd my interessant, en bijvoorbeeld, hulle ken nie die nie, so as jy... Jy weet, ja. En ek dink in sekere boeken sê dit ek weet nie wat mense dit in die linguistiek noem nie, die nie, maar het blyk van die taai af. Die gaas, Goed, dankie, sien, ek praat nou met die expert. So, ek dink dit kom van die kooi, maar daar was ook ander argumente dat het miskien uit die ander taal kom, maar wat is jou siening van daai? Ja, ek dink dit is een samenvoeging van verskillende invloede. Frans, ook dubbele ontkenning, ach, daar is soveel taal. Dubbele ontkenning, dit is die woord. Selfs in Italiaans vind jy dubbele ontkenning, waar jy sê, non o niente, ek nie het niks nie. So, jy weet, op verskillende maniere vind dit neerslag verskillende tale. So, in Afrikaans is dit verskillend van ook... dialektiese dubbele ontkenning wat jy bijvoorbeeld in van Vlaam aantref. En in Frans, en selfs in Kooi stem dit nie precies oor een, ek weet nie of Elvis my bykie kan reghelp daar nie, maar ek dink... Ons sal nou nou wel moer. Ook verskille in wijse waarop ontkenning, dubbele ontkenning in Kooi bijvoorbeeld voorgekom het. So, weet, in Afrikaans het een baie unieke manier om al hierdie kenmerke van dubbele ontkenning saam te trek in een eie taal of in een eie taal idioom. So dit is, ek dink, mens grijp na storyhalmpies as jy probeer kyk na kenmerke, spesifieke taalkundige kenmerke, om dit te koppel aan 'n ander taal of 'n taalfamilie. Goed, baie dankie Ernst. Quentin, jy is volgende aan die beurt. Ja. Goed, baie welkom by die gesprek. Baie dankie. Goed, so laat ek begin met my eerste vraag. Die taaldebat by Universiteit Stellenbosch fokus op Afrikaans as onderrigtaal, as wetenskaptaal, sogenaamde akademiese Afrikaans. So, daar word argumenteer dat die oorlewing van 'n taal behels die behoud daarvan in hoër funksies, soos byvoorbeeld in howe, met betrekking tot akademiese navorsing in die staatsdiens, op universiteit en op skool. Hierdie variëteit, sogenaamde akademiese Afrikaans, is standaard Afrikaans, wat deur wit, bruin en swart mense gepraat word. So, hier kom ek nou by my vraag, Quentin. So, Universiteit Stellenbosch is in die Wes-Kaap, met natuurlijk baie Kaapsprekers. So, my vraag is, word Kaapsprekers in 2021 steeds vervreem of ontheem by Universiteit Stellenbosch en ook in skole? Ja, ek dink die antwoord is ja en nee. Eerstens, die stel se taalbeleid, se curriculum, se taallandskap, die gebruik van standaard Afrikaans en akademiese Afrikaans, maar sowel as ook die kultuur, die studentenkultuur, is die oorgrootliks van die majority van die studenten. Alhoewel, daar Kaapsprekers studeer, tans is daar nie sprake van ruimte oopmaak vir die insluiting van Kaapsprekers en Kaaps in die curriculum nie, en nog minder in die universiteitskultuur. Maar okay, ons moet onthou dat Kaapsprekers word gesocialiseer en opgevoed in standaard Afrikaans wat hulle van die skooltyd af volvreem. In navorsing byvoorbeeld verwys na die gebruik van Kaaps en standaard Afrikaans in primêre skole waar standaard Afrikaans die onderrigmedium is
vir baie Kaapse leerlinge, maar vir baie van hulle klink dit soos 'n uitheemse taal, soos 'n foreign language. Dit gaan miskien oor geletterdheid in die gebruik van standaard Afrikaans, maar dat vir baie van die sprekers beloof ek Afrikaans nie eintlik toegang en sukses op universiteit nie. Maar ons moet ook onthou, dit gaan oor negatiewe en stereotypiese houdings van ander Afrikaanssprekers teenoor Kaapsprekers en die individuele keuse van Kaapsprekers vir meer Engelse medium onderrig en skole wat Engels medium vakke aanbied en is meer so deesdae wat baie negatiewe effek het op Afrikaans en die toekoms van Afrikaans, veral by universiteite soos Stellies. Maar die antwoord is ook nee, want daar is Kaapse leerlinge wat akademiese outliers is, wat against all odds inkom by Stellies. Wie graag daar wil wees, hulle wil inpas, hulle wil daar studeer, want dit is 'n internasionale, baie goeie universiteit. En baie van hulle kan hulle self uitdruk in Kaaps, standaard Afrikaans en akademiese Afrikaans. Maar as 'n handjie vol, nee. Vir die oorgrote meerderheid van Kaapsprekers wat baie arm is, moet daar ruimte geskep word in die curriculum, nie net op skole nie, maar ook by plekke soos Stellies, om toekomstige toegang en akademiese sukses te verseker. Nou die vraag is, hoe doen ons dit? Waar begin ons? Een van die projekte wat ek het op die oomblik by my sentrum, wat ek tans saam met die NGO, the Heal the Hood Project, mee bezig is, is een langtermijn project wat focus op die ontwikkeling van die Kaaps tweetalige woordeboek by die Universiteit van Wes-Kaapland. Nou, dit is aan die begin en is die eerste stap wat ons nou vat, vorentoe. En die vraag is nie, gaan nie oor standaardisering nie, maar dit gaan oor hoe ons die hoër funksies en die toekoms van Kaaps kan beplan, sodat leerlinge, studente kan inkom by plekke so Stellies en op so 'n manier Afrikaanse toekoms kan verseker. Maar dit is een stap en ons moet nodig verandering in die taalbeleid en curriculumontwikkeling en borge om dit te kan verseker in die toekoms. Dit is baie interessant, daai projek van julle, Quentin. Ek wil gehoor, want waar ek nog altyd wonder, ek dink dit was 'n paar jaar gelede, het Anastasia de Vries in die Burger artikel geskryf oor Kaaps, wat baie, dis nie homogenous nie, excuse vir die Engels, dit het 'n klomp, Kaaps het 'n klomp variëteite, en dit is ook 'n taal wat die heeltyd ontwikkel. So sal mens so boek dan eerder elektronies aanbied, waar jy, of hoe, wat, jy weet, wat sal jy voorstel wees, as jy sê nou maar woord het, maar sê nou maar, dit beteken iets anders in ander gebiede, of het ek 'n punt beet? Ja, soos die woord away, I mean, in die gesprek saam met Ernst, nou kort, so interessant, oor Afrikaans, wat 'n inheemse taal is, en dit is definitief een inheemse taal. Jy kyk na die woord away, away is a woord wat jy gebruik in Kaaps om iemand te groet. Maar sy wortels kom van Batavia af, uit Old Javanese, wat eintlik 'n werkwoord is, wat getransformeer is na 'n woord wat jy gebruik om iemand te groet. Maar dit word ook in Khoi en San tale gebruik. En dit is so interessant. Die challenge vir ons gaan wees, hoe beskryf ons dat vir ons woordeboek. Nou die woordeboek sal online wees, maar dit sal ook in a hardcopy geproduceer word, en ek dink dit is baie belangrik om dit in baie veel verskillende mediums voor te sit vir die sprekers van Kaaps, en die rest van die sprekers van Afrikaans in Suid-Afrika. So is interessant, want ek het nou dag met iemand gesels oor Kaapse Moslem Afrikaans. Tramakasie is mos, as jy iemand bedank, maar in die Maleise woord is, ek dink ek spreek het dalk verkeerd uit, is terima kasie, of iets soos dit, jy weet, so dit is afgelei van daai deel van die wêreld, maar dan sê baie mense ook shukran, wat ook
dankie beteken. Jy weet, so dis amper daai tipe variasies wat vir my baie interessant is. Kyk, ek's baie geïnteresseerd in die sosiolinguistiek. So ek, jy weet, dis baie van al die variasies. Ja, ek dink die vir my as 'n sosiolinguist, die mees interessante periode van Afrikaans is aan die begin van die ontwikkeling van Afrikaans, waar die taalkontak situasie aan die Kaap so meertalig gewees het, daar was so vele klanke, mense het in en uit gekom as gevolg van die VOC se ekonomiese handelinge, en mense het taal gebring van reg oor uit Asië en Europa. En ons moet verstaan dat taal, Afrikaans in itself, is hier buiten ons. Het is hier een onafhankelijke ding uit buiten ons. Mens ontwikkel taal. En ik denk dus ook om jy hierdie verschillende woorden het, wat die naar dezelfde betekenis verwijs. En ik denk ons moet alles dit in een woordenboek kan inzetten. Baie interessant. Quentin, jammer. Laat ek gou hierso by my tweede vraag uitkom. Excuse, kan ek miskien vinnig ietsie byvoeg by Ja, by nee, absoluut. Ramakasi en Shukran. Ek dink dit gaan hierso in 'n groot mate oor die prestige waarde byvoorbeeld van taal soos Arabies waaruit Shukran afkomstig is. Woorde van Senemar Maleise herkomst in die opzicht een beetje ondergeskik is aan die Arabische equivalente hiervan. Dus misschien maar net een vluchtige opmerking hieroor. Dat is interessant, ja. Goed, Quentin, hier so by my tweede vraag. Baie mense sal argumenteer dat die taal moet een standaardtaal hê en een skryftaal hê. Maar soos ons weet, het die standaardisering van Afrikaans in die vroege 20ste eeuw nie die hele Afrikaanse spraakgemeenskap in ag geneem en ingesluit nie. So, daar was ook al die jare 'n gesprek oor die herstandaardisering van Afrikaans, en hoe gemaak in 2021? Is dit te laat of kan mens dit nog doen? Wat is jou praktiese voorstel daaroor? Kijk, ik denk niet, die hele debat over die standaardisering van Afrikaans, het was een debat wat ons nergens naartoe gevat het nie. En ik denk, die focus op die oomblik is op die historische gemarginaliseerde variëteite, soos Kaaps, soos Namakolans, Afrikaans, en sovoorts. En ik denk, onze constitution, grondbeleid, verseker dat ons die bemagtiging kan bevorder. So, die vraag is nie eindelijk oor herstandardisering van Afrikaans, maar oor die mag en die bemagting van historische Afrikaanse, gemarginaliseerde historische Afrikaans sprekers. En ek dink dit is baie belangrik. Daar is, vir baie sprekers van Kaaps, gaan dit nie oor of ons nou baie goed en standaard Afrikaans iets kan skryf, maar hoe ons onze taal kan gebruik, of onze variëteit kan gebruik, om onszelf op een economische voet te verbeter. En ek dink, dit is die vraag wat ons moet beantwoord. Ja, maar gepraat van op economische voet verbeter, as jy kyk na van die Kaap, so van die Kaap, hulle het 'n Facebook page, Instagram, hulle is verskriklik populair, maar hulle is ook soos 'n klerewinkel, hulle verkoop ook goedere soos koppies. Ek hou baie daarvan, ek dink is baie cool. En as jy kyk na hulle Facebookblad, so mens kan aflei dat die sprekers is trots op Kaaps. Die hoeveelheid shares as daar gepost word oor jy weet, is alles alright by die huis, jy weet, daai word geshare soos baie wyd. So, op daai noot, so, sien so half dat mense, baie Kaapsprekende ouers, maak hulle kinders in Engels groot, maar dit is ook, dit is nie net beperk tot Kaapsprekers nie, ek het al gesien hoe wit standaard Afrikaansprekers hulle kinders in Engels groot maak. Baie interessant om te sien, dan praat hulle net Engels met hulle kind en hulle praat Afrikaans met jou. Nie probleem daarmee nie, maar dit is 'n fenomeen wat ek gesien het.
So, specifiek, wat is jouw gedagtes oor Kaapsprekende ouers wat hul kinders in Engels grootmaak? Gaan Kaapse sogenaamde erfenistaal raak vir hul kinders en kleinkinders? Net om die eerste ding te sê, dat van die Kaapse verprysing van Kaaps, kill eindelijk die sprekers, so allemaal die 395,000 likes op Facebook. Jy sê die getal reg. Ja, dit is deel van die kill discours. Want eindelijk is van die Kaap een besigheid wat baie goed is in die verkoop van trots in Kaaps. Nou, daar is ander besighede wat dit ook doen, wat die verprysing van trots in Afrikaans, ander variëteite, baie goed doen. So, van die Kaap vergoed hulself deur 'n wins te maak uit die alledaagse kulturele gebruik van Kaaps. Maar kan nie en sal nie die lewens van Kaapsprekers gaan transformeer nie. Nog minder sal hulle kan toegang en sukses versieke in Kaaps in die toekoms, soos die government sal kan of stellies kan. Maar okay, die keuse vir meer Engels het te doen met die bemagtigingsopsies en die ekonomiese sukses. Al die navorsing sover, al die data verwys daarna dat Kaaps sal nie 'n erfenistaal bekom nie. Ek verstaan nie die debat oor dat Afrikaans in itself gaan 'n erfenistaal bekom nie. Want as jy kyk na Kaapsprekers, hierdie sprekersgroep veral soek die versekering en bemagtigingsopsies deur taal in ons meertalige samelewing. So die situasie op die oomblik is dat alhoewel Kaapsprekers in Kaaps kan praat en skryf, hulle lees ook, mense soos Nathan Trantraal, Sy's Reis, en so voort en so aan, standaard Engels eindelijk beloof of verseker gouer sukses in die lewe as gevolg van standaard Afrikaans. En dit is 'n baie belangrike verskil wat ons om in ag moet neem. Maar wat ons ook sien op die formele vlak is dat daar is tans transformasie in die linguistiese aspekte van Kaaps, waar jy nou sien een nieuwe generatie van Kaapsprekers, sê hulle praat Afrikaans, wat een nieuwe spraakvorm is. En op die oomblik is ons tans besig om te navors of dit eindelijk redig waar verskillend is van Kaaps, hierdie nieuwe label, right? En dit in itself is opwindend, maar om hierdie gedachte te verklein van die skuif na erfenistaal toe, moet ons betere geletterdheid en taalkundige geleenthede in plek sit vir Kaapsprekers en ook die ekonomie verander vir Kaapsprekers sodat hulle sukses in die lewe kan behaal. En as ons dit doen, verbeter ons die toekoms van Afrikaans as 'n taal wat bemagtig, sy sprekers bemagtig. Ja. En dan sal die idee van dat die erfenistaal bekom, sal dit weggaan. Kyk na die hoeveelheid sprekers, as jy nou moet een numerische perspektief neem, die hoeveelheid sprekers van Afrikaans vermeerder, dit verminder het. So ek, I don't buy it, you know. Ek wil gauw soos 'n algemene vraag vra oor het klas daarmee te doen, want as jy bijvoorbeeld gaan in termen van middelklas en werkersklas, of is dit net 'n belaglike scheiding wat ek nou maak, want as jy bijvoorbeeld na die platteland toe gaan, soos cinema in enige land, jy weet, dit is, jy het nie noodwendig Engels nodig om upwardly mobile te raak, so stem jy saam, wat is jou kommentaar daaroor, want, I mean, dit maak sin dat Engels vir jou meer geleenthede oopmaak, maar hoe balanceer jy, my gevoel is dat, jy weet, baie Afrikaanssprekendes, ons is bilingual, tweetalig, en dit is so, hoekom nie? Jy weet, so, wat is jou gedagtes daaroor? Ja, definitief, dit gaan ook klas, maar dit gaan ook waar jy bly, hoe jy bly, toestand, of jy werk. Kyk, die oorgrote meerderheid sprekers van Afrikaans in die Kaap, tenminste, of in die Weskaap, tenminste, as werkersklas sprekers van Afrikaans. En histories weet ons dat apartheid het gesorg dat daar nie ontwikkeling vir daar die sprekers sou wees nie, in termen van klas, in termen van ekonomie, in termen van waar hulle bly. En meeste van hulle in die Kaap specifiek bly in die township. So die contact situasie is dat
die sprekers praat Kaaps daar, maar hulle is ook werkersklas en hulle is baie arm. Maar dan krijg je ook situaties waar, als je nou ras op en bijvoeg, dat Kaapsprekers is die nie net brein nie, hulle is ook wit mense. Maar as jy na Parel toe gaan, mense in Parel wat wit en in brein is, en ook Indian is, en zwart is, hulle praat Kaaps. So dit is jy homogenous soort taal variëteit. En ons moet, dat skep een baie complexe prentjie, maar ek denk op die einde van die dag, dat is die prentjie wat onze theorie en zo'n methode van studie van Afrikaans, zowel als onze kennis van Afrikaans, beïnvloed. Ja, sure, dat is wel interessant. So, Quentin, my vierde vraag. Ek denk jy het al bietjie daaraan geraak. Jou navorsing fokus op onder andere hiphop, activisme en opvoeding. Hoe kan sogenaamde edutainment, soos education en entertainment, edutainment, deur middel van bijvoorbeeld hiphop bydra tot die bemagtiging van Kaaps en Kaaps sprekers? Ek denk as ek het reg het, jy het bygedra tot 'n boek, of twee boeke in hierdie verband, so wil jy ons bietjie daaroor vertel, en ook die konsep culturally sustaining pedagogies. Ja, baie interessant. I mean, die boek wat ons paar jaar gepubliceerd is, Never Again, en dat focus op die geschiedenis van hiphop, en hiphop se bydra tot die veg teen aan apartheid, maar ook die toekomst van die kultuur in die land Suid-Afrika, en ook die politiek, taalpolitiek, genderpolitiek, en onderwijspolitiek, of education politiek. En in hierdie boek argumenteer baie van die auteurs dat ons moet klem lê op die agtergrond van sprekers van Afrikaans in 'n meertalige samelewing soos ons. Want dit kom by edutainment byvoorbeeld, ons argumenteer dat hiphop is inherently pedagogical. Het is natuurlijk pedagogical. En het is een van die baie sterk maniere wat toegang en sukses probeer verseker in die leven van Kaapsprekers vandag. En op die oomblik, bijvoorbeeld, as daar handjievol onderwijsers in die Kaap wat hiphop uitoefen, en nuwe maniere vind om bijvoorbeeld wiskunde te teach en ander soortgelyke vakke. En wat gebeur is die vereenselwiging van b-boying as praktyk en die Pythagoras theorem. So leerlinge word geleer hoe om Pythagoras te doen of goed te doen deur b-boying. En dit is baie interessant. Hier val, die klem val hier op cultuuronderhoudende pedagogie, dat is cultural sustaining pedagogy. En dit is redelijk waard voor die bemachtiging van Kaaps sprekers, en ook arme sprekers van Afrikaans. So wat gebeur is dat Kaaps leerlinge se culturele lewens word gehandhaaf deur hiphop in die klaskamer. As die kinders klas toe kom, word hulle geleer om om 'n rap te skrywe in Kaaps, byvoorbeeld in die Engelse klas, maar hulle word ook geleer dat die woord swagger kom eindelijk van nie hiphopie, maar van een van die oud skrywers in Engeland, sy naam ontsnap my nou, maar die in die scene van die play beskryf die auteur dat what hempen swagger we have here. En so swagger verwijs naar die oudtijdse manier van loop met een top hat. Okay, dat is cool. Ja, maar die naam komt nou, dit is van Shakespeare's een van sy plays, maar dat ontsnap my nou, jammer. Yes, right. Maar dis waar van het kom. So die onderwijzer in die Engelse klaskamer wijs uit die links tussen hip-hop en Shakespeare. En dit is baie belangrik. Dit is essentieel culturally sustaining pedagogy, kultuuronderhoudende pedagogy. Maar dit word informeel gedoen en as 'n onderwysstrategie, en is nie eintlik deel van die CAPS
of die formele curriculum nie, maar ons moet dit inbeur. Ja, maar dit is verskriklik interessant wat Quentin daar sê, oor die manier, weet, om inhoud oor te dra, vak inhoud oor te dra. Ja. Jy weet, ek dink een van die vrae die vir ons na die tyd gestuur het, Menan, was oor die hoe mense bemagtig wat armoedig is en wat nie toegang het, jy weet, tot standaardtaal, jy weet, as 'n medium van onderrig nie. Ek dink nie taalbemagtiging van armes is of lê in die oplê van 'n bykomende verpligting, jy weet, om toegang tot kennis te verkry deur 'n medium wat nog bykomend, jy weet, tot die vak onderrig verwerf moet word nie. Die medium, en ek dink dit is wat hip-hop hier so illustreer, moet soepel genoeg om die inhoud so effektief as moontlik aan die kinders oor te dra. En dit is iets wat regtig by die beleidsmakers thuisgebring moet word, deur diegene wat wel die luxe het van debatvoering. En ek dink, jy weet, hierdie navorsing wat julle doen oor hip-hop is een baie belangrike aspek daarvan. Weet jy, toch by die mense thuisbring, jy wil nie nog verder belas, jy weet, om die middel van sê nou maar, jy weet, standaardvorm van die taal, eerst dit te bemeester voordat jy kan uitkom by wiskunde nie. Ek wil net vir jou baie sterk ondersteun wat dit betref. Quentin, ek wil gou vinnig voordat ek met Elvis gesels, wil ek gou vra, in die Afrikaaps dokumentêr, so Afrikaaps die theaterproduksie, dit was nou al reeds 2010, waar hulle in die dokumentêr, die preview is op YouTube, so ek kan het hyperlink onder aan hierdie onderhoud, waar hulle na klas gaan op die Kaapse vlakte, ek dink het was Lavender Hill, waar hulle leerders praat en sê, so hoe is het vir julle om in standaard Afrikaans klas te hee, in die Afrikaanse klas, en dan, soos, dit is my so interessant, achter op die skoolbord, terwyl hulle met die leerder gesels, is al geskryf die trappe van vergelyking, jy weet, soos al hierdie taalnorme, taalreeks, standaard Afrikaans, nou, en die ding is ook, daar gaan het oor, dat mens moet standaard Afrikaans in die klaskamer praat, en dan, as jy op die speelgrond is, speelgrond, hulle is een bykie ouder as dit, maar, buiten en pouten, praat hulle jou kap, so, en ook, ek het nou dag met die onderwijser gepraat, dis nou nog steeds onlangs, waar Kaaps leerders, as hulle toets skryf in Afrikaans, dan, jy weet, die vraag is, kan hulle in Kaaps antwoord, jy weet, en, dis het my interessant, en ek wonder net, hoe gaan dit verander word, kan dit verander word? Ja, precies, ja, nee, ek dink, soos ek vorige gesê het, dat Kaapsinstand, het is hier een zero-sum game vir Kaapsleerders dat net oor standaard Afrikaans en net oor Kaaps gaan nie. Het gaan oor al twee. En wat gebeur is dat die Kaapsleerlinge los hulle Kaaps discours, hulle Kaaps kennis by die deur op die speelveld. En dan kom hulle in die klaskamer en dan moet hulle self verander en begint een vertaal van Kaaps na standaard Afrikaans, en dit is soos hulle sê, a constant back and forth. En ek dink ons moet maniere vind om al twee in die klaskamer te gebruik, so dat die leerders kan sien dat daar is waarde in die gebruik en die funksies van al twee variëteite. Van essentieel is standaard Afrikaans een variëteit van Afrikaans. Kom as gevolg van 'n proses, wat selections, kodifikasies en so voort. Nou, hip-hop, en in die Afrikaans documentary, exploit hulle die variëring van standaard Afrikaans en Kaaps in die klaskamer. En ek dink, dit is baie, baie belangrik. Ons moet beter doen om te beplan vir leerlinge van Kaaps. Maar die navorsing wys ook dat daar is baie negatieve houdings vooral by onderwijsers in die Wes-Kaap, teenoor Kaaps. En so, dit is die eerste, hurdle, soos hulle sê, vir die planning vir Kaaps. Is interessant, miskien, Ernst, jy kan daar kommentaar oor lewer, is altyd interessant, want soos Quentin nou sê, standaard Afrikaans is ook een variëteit van Afrikaans, en ons moet sê dat die standaard Afrikaans is gebaseer op een spreek, op die tydse spreektaal van een sekere groep, ek dink ek het gelees, is Oosgrens Afrikaans, ek bedoel of jou kommentaar daarop beleef, en dit is hoekom standaard Afrikaans
lyk soos wat hy lyk met ander sosio-politieke faktore wat ingespeel het daarop. Ja. Ek dink die soos jy sê, jy weet dit soos Quinton ook gesê, dit is 'n variëteit van Afrika en deesdae se sprekers hou hulle nog, jy weet glad nie eintlik altyd by die norme van standaard Afrikaans en hulle alledaagse omgang nie. So standaard Afrikaans is in werklikheid iets wat jy moet aanleer. Dit is nie korrek om te sê jy weet dit is 'n standaard Afrikaanse spreker nie. Want jy praat Afrikaans op verskillende maniere. En as jy dit gebruik, jy weet sê maar vir formele doeleinde is, dan is jy nou versigtig, jy weet hoe om by standaard Afrikaans te bly. Maar ek dink die stigmatisering van Kaaps, as jy nou spesifiek daarvan praat en waarvan Quinton nou ook hier vermelding gemaak het, kom net voor by diegene wat dit beskou as 'n opposisie tot standaard Afrikaans. Kaaps is vir my, jy weet, 'n fascinerende taalvorm, kultureel sowel as kundig. En dit, jy weet, hy het werklik waar inherente waarde. Ek dink jou vrou op 'n stadium is die oplossing, jy weet, dat ons byvoorbeeld op skole Afrikaans, Engels en Xhosa almal moet leer as verpligte vakke. Jy weet, om mekaar beter te kan weerstaan. Nou, kennis van enige taal bemagtig enige leerde. En ek dink die mees effektiewe manier om 'n taal te leer beheer, om dit as 'n taal te bestudeer, nie op 'n indirekte wyse jy agter die dekmantel van 'n medium van onderrig te probeer tuisbring nie. Moenie, jy weet, Engels of ook self standaard Afrikaans eers te vereis van die studente voordat jy die taalinhoud by hulle tuisbring nie. Ek sou graag wou sien, miskien dalk idealisties, maar dat die standaardvorme van Afrikaans, Xhosa en Engels as vakke aangebied word. Is om dit vir sy hoorfunksies te leer gebruik. En dat die onderrigmedium die oordra van vakinhoude op die mees effektiewe manier moontlik maak. Ja. En dit bepaal word in elke omgewing, jy weet, deur die taal of tale wat die toeganklikste is vir die leerders of studente van 'n bepaalde onderwysinstelling. Daarom moet jy jou nie, jy weet, deur 'n senemark standaardvorm van 'n taal wat net vir spesifieke doeleindes gebruik word te vereis vir die oordrag van taal van vakinhoud nie. En in die opsig dink ek, en dit sluit ook aan by die hip-hop storie, dat jy weet, as jy dit gaan oor 'n vakgebied, dan gebruik jy die mees effektiewe wyse om daardie vakinhoud oor te dra. As dit gaan oor taal, oor standaardtaal, dan konsentreer jy daarop. En jy weet, jy beperk jou dan dus met ander woorde by die funksies waarvoor dit gebruik word. Ek weet nie of beantwoord op ten volle. Ja nee, absoluut. Quinton, miskien kan jy gou aansluit weer by hierdie vraag wat ek gaan vra. Die stigmatisering van Kaaps is nog steeds vanaf sekere geleedere baie groot en dis altyd interessant om te sien dat mense dink Kaaps is, hulle noem dit soos Anglikaans byvoorbeeld, dis Afrikaans met baie Engels, maar as jy eintlik daarna kyk, jy weet ons woordeskat uitdrukkings wat so eg is aan Kaaps, wat sou jy sê met betrekking tot hierdie stigmatisering dat dit net vir Engelsing van Afrikaans is, stem jy saam daarmee? Ek twyfel, maar ek dink uit die hoekheid van taal, kontak en transformasie, taal natuurlik verander en baie, dat gaan ook dat Afrikaans nie net in Suid-Afrika gebruik word nie, dit gaan ook met tegnologiese verandering die aanlyn gebruik van Afrikaans, as die baie Kaapse sprekers as hulle online of hulle Kaaps gebruik of met Afrikaans of standaard Afrikaans en Engels, dan sê hulle is besig om te smingels. En so smingels is basically, wat hulle dan sê is hulle gebruik Afrikaans teksties, dat is smingels is SM en dan S aan die einde en dan Engels in die middel. So dit is wat hulle noem, a remixed variety van Afrikaans met teksties en Engels. En alledaagse kommunikasie, die jongspanne, wanneer hulle, as hulle nou praat is, en hulle sê, kyk hoe lyk jy LOL. Wat is dat? Dit is as gevolg van verandering. So ek dink die debat van, en dit is, daar is een verengelsing,
dat hou nie, ek dink nie, want ek dink ons huidige kennis oor taalkontak en taalverandering, wat net die, ek dink die hele Afrikaanse taalkundige gemeenskap moet opneem, is baie complex, is baie vloed, en baie van dit het te doen met globalisering, die goede globalisation van Afrikaans. En ek dink dit is die meest belangrike punt. Baie keer, dink ek, gaan het oor die verloor van mag en die bemachtiging van, soos ek sê, die historische gemarginaliseerde groepe van ons sprekers van Afrikaans. En daai is die, ek dink, die twist tussen die twee. Ja. Sjo, baie interessant. Elvis, jy is nou aan die beurt. Baie dankie, Quentin en Ernst. Quentin, Ernst, dankie, yes, jylle is groot geeste, rechtig waar. Ek wil net gauw teruggaan na die schoolstorietje, voordat ek sommer hier, ek kan sommer so een hitspot vir jou gee, ek is maar een wilde lood, so vergewe my maar, ek het self nie wat geneig van nie. Die school was altyd maar een geval van waar ons monodialektiese leerders opgeleid, mense in een dialek, en dit is altyd gesien, ook in die ouwerse koppe, o, heerlijkheid, my kind, as jy te veel met hierdie variëteit, jy moet om bietjie toch maar inkort en afkort en of inperk, want jy moet die standaard onder die knie kry. Ek is so een product van een schoolstelsel wat my rarig ontneem het van my Namakulanse variëteit, jy weet, waar enorm so sterk was, dat ek selfs in die huishouding, saam met drie ander broers, wat onderwijsers was, het ons toch maar altyd geneig na hierdie standaard Afrikaanse norm. En ek is eindelijk blij dat, op een stadium het jy genoem van, ek is een Namakulander, maar ek praat amper nie meer Namakulanse, een groot hartseer, een groot leemte, ek moet teruggaan, en my wortels loop kry. Die term geriep Afrikaans, en ek praat rond in bond, maar jy sal later sal jylle wel die drade by mekaar kry, is vir my een manier om jou wortels op te eis, terug te neem en te sê maar, en daarom hou ek van hierdie dekoloniale beweging, die diskoers oor dekolonialiteit, wat sê maar, wacht een bietje, hierdie goed is in ons gegee Oranje Rivier Afrikaans, die benoeming, maar wat was dit in Kooi, Gariep, wat niks anders is as groter vier, as ek het dan nou reg verstaan. Term wat eie is aan die Kooi, en ons begin dit opeis en sê, ja, ons is mense van die Gariep, dan nou as jy nie weet nie daar al langs die Oranje Rivier. En hierdie vroegste kontak, as ons, weet jy wat maak my kwaad, as mense altyd net die taalgordijn vir Afrikaans oopmaak, net op een narratief, op die Europese narratief byvoorbeeld. Ek moes nou die dag, moes ek voor COVID kanseleersrede lever, en toe vererg ek my sommer vir julle kanseleersrede story. Ek besluit toe, bogger julle, ek gaan julle vertel van die Afrikaans van 1595. Daai kon eerste kontak tussen die inheemse Kooi en die Nederlandse skeepsreisigers. Weet jy dat die mense achterna sê hulle, maar hoekom word ons nie hierdie geskiedenis vertel nie, of hierdie perspektiewe gegee nie? En toe besef ek, soms is die grootste fout ook maar onself, jy weet dat ons amper vaststeek by taalhandboeke van die 1980s, jy weet, en ons geskiedenis hier begin van 1652. Nou, met daai eerste kontak van Atjumayo Goed en Doman en daai pere, goeie taal entrepreneurs, wat moes Nederlands aanleer, jy kan dit nou nie verwag van die Nederlanders om die suigklanke van die Kooi en Goed onder die knie te kry, nie, ek dink in elk geval in my oor die Kooi groter taal vermoe, groter taal aanleg gehad, jy weet, om tale aan te leer. En dis in daardie sporadiese kontak tussen 1590 en 1652, by die insigte wat ons nou kry van mense soos van Christo van Rensburg, wat ook nie meer met ons is nie, wat ons besef hoe belangrik daai eerste taalkontak situasies was. Hy praat daarvan as die vestiging, die vorming van iets soos Kooi Afrikaans. Die mooiste voorbeeld wat hy bijvoorbeeld vir my gee is hoe daar hybride vorme gevorm is. Jy weet, een bietjie Nederlands, een bietjie Kooi, en jy kry een woord soos brokwa, nee, wat ons vandag nog ken as broodgoed. Hierdie type van een versamelnaam vir een klomp goed. Ons praat dan nog van, jy weet, pa goed en ma goed en meester goed, jy weet, hulle moet ons lag om keier.
waar jy dan nou verwys na die hele gesin eintlik wat dan moet kom kuier. En daar het hierdie Kooi Afrikaans sy wortels gekry. En as ons praat van 'n Afrikaanse inheemse taal, wil ek graag hê dat 'n mens teruggaan na daai Kooi, die inheemse Kooi en sê maar inderdaad het dit hier op hierdie Afrika soil, op hierdie Afrika grond beslag gekry. Jy weet, het dit wortel geskiet. En ons sien vandag nog alles dit dat nie eens meer erken nie of herken nie in geriep Afrikaans kry jy hierdie kooi invloede. Ek meen, ek het groot geword met iets soos 'n kronkombers, wat 'n lappies kombers is, jy weet, met die tee wat Gobo is en goed. Het later gehoor, o, ja, Gobo is eintlik maar is maar slegte tee, maar ek moet sê Gobo het vir my 'n groter slegheid in hom as die standaard Afrikaanse vorm sleg. Ons het groot geword met huise ma se pa is mos so deur mekaar ding, jy kan nie met die ding werk nie, jy kan nie met hom 'n pad loop nie. Daai soort van eie soortige besit konstruksies, jy weet, is goed wat herlei kan word na die kooi. En dit is wat ons uniek maak. Mense sê byvoorbeeld, ja, Makwalandse Afrikaans, geriep Afrikaans het so 'n verskriklike seggingskrag, trefkrag, die manier hoe ons goed sê. Ek onthou daardie jare met, ek dink dit was Tony Links toe hy gewerk het aan sy idee, die taal van Karkdams, toe hy moes die boek later op basis daarvan wat gepubliseer is. Wat is dit? So kry ons, so praat ons na Makwalanders. So praat ons na Makwalanders, ja. En daar is so 'n mooi aanhalingkie van die Opperman wat gesê het, jy weet, daar hieroor na Makwaland het die taal saad gelek, die beste saad het gelek daar en uitgeval, en dis hoekom ons nou so 'n wonderlike raaksê beskrywings het. Maar dit het alles historiese aanloop en die feit dat ons gesetel is, jy weet, deur hierdie die inheemse kooi wat eerste vorm gegee het aan hoe Afrikaans sou lyk op Afrika grond. Dit is wat van Afrikaans vir my inheemse taal nommer 1 maak, en ook soos Ernst gesê het, daai genealogiese goed. Nee, dit gaan hier oor die geografiese, die invloede op hierdie Afrika bodem was tog anders as die invloede in Suriname of in ander plekke waar Nederlands uitgevoer is. Hier het hy 'n spesifieke soort loop gehad. Kom ek stop daar, want ek sal kan aangaan en julle moeg maak met die Karib Afrika. Nee, is alstreek. Laat ek tweede vraag. Elvis, dink jy daar is genoeg in soos akademiese navorsing en sogenaamde kultuurprodukte in en oor Karib Afrikaans? Of geniet standaard Afrikaans en Kaaps baie meer aandag? Wat is jou opinie daaroor? Ja, nee man, natuurlik geniet standaard Afrikaans en Kaapse Afrikaans baie meer aandag. En ek bedoel dit nie in 'n lelike sin nie. Nee, kom ek sit dit in konteks. Kom ek sit dit in konteks vir jou. In terme van Kaaps, as jy net hierdie twee variëteite vergelyk, geriep Afrikaans en Kaapse Afrikaans, moet jy onthou dat Kaapse Afrikaans het 'n bepaalde skryfte tradisie wat dateer vanuit die 19de eeu. Hulle was alreeds 'n godsdienst. Jy weet, hulle het al amper informele domeine, jy weet, in institusionele domeine opgetree. En jy sien deesdae ook in terme van Kaapse Afrikaans betree verskeie platforms. Jy weet, die media, hulle het hulle eie koerant wat Kaapse Afrikaans gebruik of elemente dan van Kaapse Afrikaans, daaroor verskil ons as kundiges natuurlik. Ek is natuurlik 'n groot aanhanger van sekere teorieë wat sê dat wanneer jy variëteite skryf, dan word hierdie goed opgevoer. Sekere kenmerke word kry oor aanbod in so 'n tipe van 'n performance van die variëteit. Maar hoe dit ook al sê, die belangrikste vir my was, jy weet, daar is uitnemende werk gedoen in terme van die literêre werk. Ons verbind dit altyd met Adam Small, maar daarmee saam het Kaaps 'n verset tradisie gekry. In die 80's was Afrikaans, Kaapse Afrikaans gelig
uitgesonder vir die alternatiewe Afrikaans beweging om te sê Kaapse Afrikaans moet voorgehou as 'n alternatief vir standaard Afrikaans. Gaan jy na geriep Afrikaans het ons ook ons skrywers soos Thomas Deacon, Elias Nel, jy weet, Hans Du Plessis wat geriep Afrikaans ingespan het in hierdie literêre. Ek het nou die dag gewonder, hoekom is dit ons nie dieselfde soort van diskurs ontblok het nie, jy weet, hoekom het daai werke nie dieselfde soort impak en reikwydte gehad nie. En weet jy dit baie van daai goed en ek ja, mag dalk nou hier perspektief gee wat dalk nou nie heeltemal akuraat is nie. Maar dit voel vir my dat daai kontryverhale teenoor die amper hierdie verse en werke in Kaapse Afrikaans baie sosio-politieke kommentaar gelewer oor die sosio-ekonomiese omstandighede van die breinwerkersklas, jy weet, daai bepaalde periode. En daai kontryverhale, nee, dis mooi, ons sê die goed op 'n ons het tog so 'n wonderlike manier om 'n ding te sê in die Makwalans en daar eindig dit, jy weet. Daar was nie daai impetus, jy weet, vir daai tipe van studies nie. Waar sit ons nou? En daai goed was alles hier in die 80s en die vroeë 90s. En ons navorsing oor geriep Afrikaans, jammer om dit te sê en ek is self aandadig en medepligtig daarin. Ons weet nog te min wat recent gebeur met geriep Afrikaans. Julle het net nou Quentin het gepraat oor wat die verwikkelinge is met Kaaps, Afrikaaps. Hoe daar omgegaan word en dit geëtiketeer word of gelabel word as mengels. Ons weet nie wat doen tieners met geriep Afrikaans. Ons weet nie eens of die kenmerke wat ons nog van die 80s het van geriep Afrikaans of dit nog relevant is nie. En weet jy wat is hartseer vir my, laat ek dan ook, maar daarna dan ook net stop, is ons het ook mediums, ons het ook 'n gemeenskapsradio, NFM, ons het ook 'n gemeenskapskoerantjie, die soos die Namakolanders, maar dit is nog nie platforms waar geriep Afrikaans genoegsame blootstelling kry nie. En dit is hartseer. Ons het die goed, maar ons doen dit nogals in 'n stywe formele, jy weet, 'n standaard Afrikaans. Wat jy, dan lees ek die goed en dink ek, dit maak seer. Dit maak seer dat ons nog nie daai soort van eienaarskap geneem het om te sê, maar ons kan mos 'n klomp van hierdie artikels half in 'n geriep Afrikaans giet. Ons kan mos die Namakolanse tongval omarm, soos wat die kunstenaar Wito dit doen. En sê dat, jy weet, hy doen dit baie goed vir my. Absoluut. Ek sit en praat nou so lekker hier met myself. Nee, dis 'n goeie gesprek. Net van my kant af, jy weet, want ek weet nie veel oor geriep Afrikaans, ek het nou al gelees wat ek kan, maar byvoorbeeld, soos wat Quentin nou gesê het, wit en brei mense praat Kaaps, praat wit mense ook geriep Afrikaans, of jy weet, wat is... Ja, dit is eintlik, jy weet, ek dink dit is wit en breinsprekers praat Afrikaans. Jou vroegste dialekwerke, mense wat die dialek ingespan het, was eintlik die witsprekers. Jy weet, as ons praat van Hans Du Plessis en Thomas Deacon, goed, dan is dit die witsprekers wat daai variëteit gebruik het en ingespan het in hulle literêre werke. En dit is wat dit nog erger maak, ons is wit en brein saam daar in Namakoland en ons kan eintlik 'n groter platform bied vir geriep Afrikaans. En ek moet eintlik met Quentin praat oor hulle instituut, oor hulle sentrum. Toe hy gepraat het oor die woordeboek van Kaaps, toe sit en dink ek, en ek moet dit dalk nie altyd op al wat 'n platform is verkondig nie, want ek het self nog nie eens werk gemaak daarvan nie, maar laat ons tog nou nie professionele jaloesie hier uit nie. Ek het eintlik gedink, wat van iets soos 'n multidialektiese woordeboek? Wat van iets soos, as jy sê awe in Kaaps, wat sê ons in Namakwalans? As jy sê Tramakasi wat van Maleis af kom of Shukran met Arabies is, wat sê ons in Namakwalandse Afrikaans of geriep Afrikaans? Jy weet, ek sal bitter graag met iemand soos Quentin en selfs Ernst wil saamwerk in so 'n projek waar ons hierdie variëteitslandskap begin oopmaak
vir die sprekers. En weet jy, men, vir my lê stigmatisering en die destigmatisering van variëteite. Jy is daarin dat ons mekaar se variëteite beter verstaan en insig het in mekaar se variëteite. Weet jy hoe lekker sal dit wees as jy so 'n woordelys, als dit die eerste 200, 300 woorde in 'n skool kan instoot en vir die kinders sê, so lyk die dialekte. Kom ons kyk. Wat het, jy weet, daar was spelkompetisies oor standaard Afrikaans. Dit sal wonderlik wees as ons sulke spelkompetisies het oor ons variëteite. Dis wonderlike maniere om hierdie goed op kreatiewe wyse, soos wat Quentin gesê het, wat jy met hiphop kan doen in die skole, kan ons ook variëteite speels maak en kreatief maak. Maar op daai noot, Elvis, is nog interessant. Jy sal dalk ook met Willem Botha wil gesels van die Woordeboek van die Afrikaanse taal, want dit is die omvattende woordeboek van Afrikaans. Dis nie die HAT. Ja, dat is korrek, ja. En hulle, ek dink die eerste uitgawe was in 1950. So, want ek het met hom al daaroor gesels en jy weet, byvoorbeeld, ek dink Kanala is op die Kaap. Nala, ja. Is opgeteken in die WAT. En, maar dit word nie as Kaaps nie, dit word gemerk in watter area dit gepraat word. So daai optekening, as ek reg verstaan, is reeds in die WAT, maar natuurlik, jy weet, dit was... Ook in die HAT, ook in die AVS. So ek wil net sê dat dit is interessant, want soos ons sê, taal verander, jy weet, so oor 'n periode van 50 jaar, hoe dit dan verander heel moontlik. Ja. Ja, maar jy sien, nou noem jy 'n ding wat ek nou nog nie aan gedink het nie, en dit is heeltemal reg dat 'n mens met die WAT op so 'n manier kan saamwerk, en jy kan daar van die woorde ekstrakt, jy weet, en jy kan dit gaan toets aan 'n bepaalde sprekerskorps, jy weet, nou maak man sê, maar ons het sosiale media, die goed is so makkelijk om in elk geval te versprei, en te bemark en sê, maar wat is van hierdie goed wat jy ken, en dan het jy sit jy ook met betekenisverskuiwings, jy weet wat met tyd plaasgevind het. Maar ek, dit is nogals my droom dan nou, voordat ek nou weggeraap word van hierdie ou aarde, waarvoor ek so lief is, dat die mens hierdie soort van, en weet jy wat, dit eintlik 'n droom is van Tony Links, toe ek 'n student onder hom was, toe ek so in die argief in die Kaap en ou huisgenote en goed op, was nie ou huisgenote, whatever gaan soek, jy weet, vir hierdie leksikale items uit variëteite. Miskien is dit maar nog altyd, omdat ek nie die projek afgehandel het, by hierdie droom nog so heeltyd hier oor my kop hang. Maar dit sal eintlik wees dat, want jy sien, waarvoor is ek bang ook maar, Quentin, en dit is nie 'n beskuldiging nie, maar dat omdat Kaaps het regtig waar 'n groter, wat ek altyd noem, vitaliteit, 'n lewenskragtigheid, jy weet, die manier hoe Kaaps gepositioneer, en sy heterogene aard, jy weet, maak dit 'n geweldige, interessante en stimulerende studieveld. Maar ek wil tog maar hier ook 'n versoek rig, dat wanneer ons oor Kaaps praat, dat ons ook maar kyk wat ruimtes ons kan skep vir iets soos geriep, en om dan probeer, nie net sê aanhaak nie, maar jy weet, 'n tipe ruimte beding ook vir geriep, jy weet, dat die ou sê, maar hoe kan ons dit doen, waar kan ons saamwerk met mense, wat daar 'n bietjie kennis het van dit, en so geriep ook op 'n manier in projekte saamtrek, want op 'n, dit is, ons ervaar nie net geografiese geïsoleerdheid nie, maar ons ervaar ook later nou dat ons geïsoleer voel en voorkom op ander vlakke en goed. Dit word nie doelbewus gedoen nie, want die mens werk na aanleiding van jou eie type van kundigheid en sterkte. Maar dat die mens het altyd onthou, okay, is hier raakvlakke met gereed, soos iets soos, wat is die migrasie van byvoorbeeld hierdie verskynsels wat voorkom in Kaapkenmerke? Die goed, daarvan die goed lê, soos kon jy gesê, dan weg goed lê ook ver rond aan die Makoland. Jy is as gevolg van die feit dat ons wêreld is geglobaliseerd. Dit is nie meer dat ons met die donkiekar moet ry en 2 maande moet ry om in die Kaap uit te kom nie. Ons het sosiale media, so die goed versprei vinnig. Ons het die media wat 'n goeie innoveerder is in terme van en verspreider van innoveerende kenmerke.
Dit is baie interessant. Ek wil gou vra oor en dit haak aan by die stigmatisering van Afrikaans. Oh. Dan ek net, Ernst, wil net inkom daar. Want ja, inkom in, man, laat ons, asjeblief julle. Elvis, ek wil net ondersteun wat jy daar sê, jy weet, woord uit Kaaps, soos Kanala en Shukran staan al lang al in die AWS. Jy weet, hy het met ander woorde erkenning gekry daar, en dit sal regtig goed wees, jy weet, as daar van Gariep Afrikaanse kant af ook, jy weet, een baie groter inzet kan kom by die opname van sulke woorde. Correct, ja. Ja, ons het so 3 of 4 wat in die 2017 uitgawe opgeneem is, wat ek te sien het iets soos wat gespel is, een zibbe, wat ek ken, een zybie, so sachte, safte, rentje, jy weet. So daar word kopknikke gemaakt, maar ek meen daar is een groter soort van erns wat ook dan moet kom van ons kant af, jy weet die, noem ons dan nou maar kenners of kundiges, om een bijdrage te lever, en ek is een van die eerstes wat moet my gebrekkige soort van medeplichtigheid moet erken hier. Jy moet beeg. Ek moet beeg, dis dinges een commissie, tyd om te beeg, Ernst, tyd om te beeg. Ek wil het sê, kortliks, dat ek stem baie sterk saam met jou, en ek denk die ons voorstel vir die woordelik van Kaaps, vat ons van die urban centrum towns op na die platteland toe, en is baie belangrik om daar uit te kom by die invloed van Kaaps op Gariep Afrikaans, maar ook alle kant om. Correct. En dit het te doen met die lewe van die taalvariëteit en die toekoms van die sprekers. Ek denk wat die tension is vir die Kaapsprekers, historische gesprekke, is die bemachtingsdiskurs, wat gewoon ontwikkel gewees het, die een klein groepie opgeleide Marxists, wat al self gesien het, dat hulle moet die taal en die sprekers bemachtig. En diezelfde discours is by hip-hop artists, wat in die Afrikaaps documentary verskyn, bijvoorbeeld Menan, en wat het is baie belangrik dat ons actually uit discours moet kom. Vir die rede dat daar een generatie van sprekers is, in die Makoland, op die Kaapse vlakte, reg oor verspreid tot in Bloemfontein en Johannesburg, wat redig verskillende theorie en methode mekeer, wat ons nieuwe kennis en wysheid kan naartoe bring vir die sprekers. Ja. Ons moet het doen. I mean, mense kan nie taal eet. Mense kan nie Gariep Afrikaans of Kaaps eet. Ons moet allemaal die bronne in plekken sit, so dat hulle kan eet. En dit is baie belangrik. Dit is hoe die taal voor. Ja, maar ons wil ook weet, Quentin Ern, wat doen hulle met die taal? Wat doen ons jong mense, jy weet, met die taal, wat vooral, soos ek sê, met ander externe invloede sit, jy weet. Ek is seker die, jy weet, want ons methodologie, ons manier van navorsing tot nou toe, was gebaseer op een geëikte soort van methodologiese, en van, ons groenig, okay, as jy daar sit in Uppington en in Springbok, dan sal jy anders wees as een in die Kaap. Natuurlijk weet ons van, daar was verskillende invloede, Khoi invloede, Maleise in, maar ek denk daar is groter raakvlakke wat ons begin miskyk, omdat ons hierdie bril op het, om net te kyk op wat is anders hier, eerder as jy weet, hoe is daar gemene kenmerke, hierdie soort van, mense praat, jy weet, en as het kom by die stede van superdialekte wat bo die geografiese sociale grense werk, jy weet, en ek is seker dat in ons geval, nie net in stede die geval sal wees nie, maar self ook wanneer een ou recente type van onderzoek doen. Een van die naaste universiteit vir sprekers van Gariep is Stellenbosch Universiteit. En die ding wat Stellenbosch more kan doen, is om hulle policy, hulle research and development policy, oop te kan maak, so dat ons kan focus op Gariep Afrikaans, en dat departementen van Afrikaans en Nederlands ook hulle navorsingsprojekte focus op Gariep Afrikaans. Ek dink dis een of twee van die probleme wat tans verhoed dat ons focus, because
van waar ik zit, het ek een klomp studenten, Kaap studenten. Ja. Allemaal van hulle wil meer weet oor Kaaps. Of hulle het nou in die Afrikaans en Nederlands departement is, of in die linguistiek departement is. Ek kan vir jou sê dat al my honneur studenten doen navorsingsprojekte oor Kaaps. Kaaps terskoes, Kaaps grammatica, Kaaps variatie, Kaaps hiphop. Hulle allemaal wil hulle situasie in hulle gemeenskap beter verstaan oor Kaaps en het verbeter. Ons kan nie self doen vir Garib Afrikaans. Ja, ja. Maar dan het, as jy die studenten het van die gemeenskap, ek meen, dan het jy hulle so bemagtig in elk geval. Ek meen, ek sit by Eunice wat met een honneurstudent en by die M dan moet ek op my knieën bly heel jaar dat die honneurstudent deurgaan. Ek meen, ek het nie, dis een verlore saak vir my. Ek moet self daai navorsing probeer doen wat al baie moeilik is in die sin, jy weet dat jy met jou ander verpligtinge. Maar as jy jou studente cohort kan het, jy weet wat in daai gebiede is en bly, liewe aarde, dan maak daai soort van navorsing, jy weet, net soveel meer sin in. Ernst, sorry. Jammer, ja, men, ek sien nou hier, daar antwoord ek sommer en ek sê, ek is jammer. Maar nee, ek is miskien een bykie master naar die maal, maar ek wil net aanhaak by wat jy gesê het oor die gemeenskapelike woordeskat en taalgebruikskenmerke, jy weet, van al die variëteite saam. In hierdie langtermijn project wat nou afgehandel is amper taalportaal, waarvan jy miskien weet, jy weet, waar ons Afrikaans en Fries en Nederlands, jy weet, saambring op een platform online, word daar ook specifiek gepraat van, sê nou maar algemene Afrikaans, met andere woord, algemene Afrikaans sluit dan, jy weet al sy variëteit ook in. En ek dink, dis miskien een term wat een mens moet probeer vestig en probeer uitbou en, jy weet, hierdie gemeenskapelikheid dan, jy weet, daarin neerslag laat vind. Ja, ja, ja. Kan ek gauw paar punte noem wat by my opkom? Net eerstens in termen van, net vinnig, die concept van die geografische gebiede en Kaap. Soos toe ek met Willem Botha praat van die WAT, toe sê hy bijvoorbeeld Poenankies, wat oulik beteken, is nie noodwendig net geconcentreer in die Kaap nie. So dis hoekom jy dit kan merk in die woordeboek as Kaaps nie, want jy weet so, dis om net 'n interessante punt, hoe complex taal eintlik is. En dan net tweedens, ek dink Elvis en Quentin, jylle kan miskien met Hemelbesem gesels, want Hemelbesem is 'n Namakwa-land, en so hy sal nie weet van die taal, neem ek aan, as jy van daar af kom, en hy het een keer in a presentation gesê, hy moes vir homself Kaaps leer, toe hy hierna toe trek. So dit is ook een fascinerende dynamika, iemand wat na Makwalands is, wat Kaaps, urban Kaaps, kan mens het sê, geleer het. So dit is ook een beginpunt vir jylle project, as jy na Makwalands, iemand van Namakwa-land wat hiphop doen. En dan net 'n algemene vraag ook vir Ernst. Ernst, jou navorsing was oor Kaapse Moslem Afrikaans in die 80. So dit wys ook hoe sê mens heterogeen Kaaps is, want dit is 'n variëteit van Kaaps. So ja, ek wil dit, wat sou jy sê, wat is die plek van Kaapse Moslem Afrikaans vandag in die akademie? En ook in die media. Ja, ek dink dat daar is geweldig baie wat nog daar oor gedoen kan word. Jy weet, Kaapse Moslem Afrikaans het eindelijk die leiding geneem destijds met die standaardisering van Afrikaans. Dit was die eerste vorm, jy weet, Arabische Afrikaans was die eerste vorm wat gestandardiseer is van Afrikaans. En jy weet, daar is vaste, jy weet, hoe gaan maar sê, een vorm tot stand gebring waarin Afrikaans en Arabiese letters en die autografie weergegee kan word. Nou daar is ek nog een hele klompie daarvan, van daar die ou kitab, soos hulle het noem, beskikbaar, wat nog nie behoorlik ontleed is nie. En mens wil graag weet, jy weet, hoe is Afrikaans destijds gepraat, want dit is amper een soort fonetiese weergawe van die uitspraak van jy weet, Moslem Afrikaans in daar die tyd. Nie net en ek dink nie in die hele Kaap van die tyd. Dit in die een kant, jy weet, en in die ander kant is daar, jy weet, hier praat van vandag, deesdae,
jy weet, wat taalverandering is bezig om plaas te vind, wat is die invloed van Arabisch bijvoorbeeld, die is daar, die gebruik van Kaapse Muslim Afrikaans. Daar is so'n geweldige klomp interessante aspekte van daardie variëteit, of subvariëteit kan mens noem van Kaaps, want dit vorm met die ander vorme van Kaapse Afrikaans, ook jy weet in jy, amper een groep dialek. Hulle praat, jy weet, ook in die Europese context van, jy weet, dialekgroeperings wat gesamentlik, jy weet, die eenheid vorm. En in ieder geval, denk ek, het ons weet, is ook zoiets, deel van algemene Afrikaans. Ja, en net op dat punt, daar was by die Afrikaanse Taalmuseum, hulle het 'n kompetisie gehad, vir Arabische Afrikaans. So dit was nog wel interessant. Dit is nog steeds een levenskrachtige taal en jy weet, ek persoonlijk kan nie die aanname maak dat dit die ou uitgestorwe taal is wat vroeg opgeteken is. So dit was interessant om te weet. Ja, nie net dit nie, maar ook in die denk ek in die nabije toekomst beplan die taalkommissie om bijvoorbeeld de transliteratietabel voor Afrikaans en Arabisch op te stellen. En dat doen het ook voor Grieks op die oomblik, maar dit wijs jou dat het niet een historisch uitgestorwe vorm ja, is nie. Ja, en die AWS, exactly, en excuse, die AWS het ook, was het een paar jaar geleden, het hulle ook Kaapse Moslem woorde ook ingesluit. Ja, Poenankies is daar in, Soekran is daar in. Ja, is daar in. Uitgawe. Hier is die ding wat vir my jammer, dat ek nou sommer so in by Ernst en Quentin, waar het ek dit nog nou die dag gelees, sê, jy weet, ons sosiolinguiste, ons sê vir mekaar, ons weet waar die tyde is gelijk, ons praat oor goed soos veelkantiger, herskepte Afrikaans, hy moet inklusiever wees, jy weet, die AWS het heel wat van die Kaapse Moslem items ingesluit, die paar van geriep Afrikaans wat moet uitgebou word, maar die feit dat so min van die sprekers eindelijk weet is, ons praat hier van Dramakasi, dan is dit seker nie, maar wat is, jy kan nie so Afrikaans bewaak om dit vind, daar is nie die soort van bewuswording en bewusmaking skiet nog bietjie te kort, jy weet dit, die ou, vir jou, die sprekers moet sê, nie, die wereld lyk baie anders as toe jylle bijvoorbeeld op school was, of nou op school is, of wat die geval ook al mag wees, die taallandskap het drasties verander, jy weet, daar is een groter demokratisering van die landskap, maar ons sê dit vir mekaar, maar ek meen, dit het nog nie deurgefilter na grondvlak, en dis waar die challenge, soos hulle sê, dis waar die uitdaging lê, en weer eens, bieg ek, en ek val hier op my eie swaard, dat ek voel ook, ons moet meer doen, ek moet kan meer doen, om die boodskap uit te dra. Maar ook, Nee, ek wil net bijvoeg en sê, op een vlak is het baie waar, Elvis. Op een ander vlak of op ander mediums, waar dit die narratief van Afrikaans, soos ons weer eens gevind het, word gehijack dier een sekere groep. En dit skui weg van hierdie soorte debat, van die verskeidenheid en die toekomst van Afrikaans. En dit is baie frustrerend, want die sprekers alself moet gewys kan word deur ons navorsing, hoe die taal verander, vir die betere toekomst. En die in itself gee moed, dat inderdaad, ons kan die sprekers bemagtig, as ons net die narratief focus op wat belangrijk is vir die sprekers, en nie vir kleine groepie, experts wat saam mekaar praat, en ons ego streel, en briefies deel saam mekaar, waar we rede gaan, achter skerms, het werk nie meer. Enige vraag is nog, of kan ek gaan opsom? Ek kan misschien net een finale woordje misschien spreek, praat oor stigmatisering, ek denk, heeltemaal recht, dat groot die stigmatisering reeds plaasgevind het van die variëteite van Afrikaans,
Ek dink net dat die teendeel ook aan die gang was, of dat baie mense, jy weet, soort van op bandwagon klim om standaard Afrikaans ook te stigmatiseer. Jy weet, ek dink een mens moet eenvoudig ook die idee vestig en beklemtoon dat standaard Afrikaans nie die uitsluitlike eiendom is van enige sprekers nie. Jy weet, een mens, ek kom groot verskille agter in die wyses waarop Afrikaans sprekend is in verskillende dele van die land die taal gebruik. Jy weet, een mens kan nie mense kategoriseer as standaard Afrikaans sprekers nie. Ek dink nie, wie bepaal of hulle standaard Afrikaans praat? Myns insiens ook die gemeenskaplike eiendom te wees van alle sprekers en gestroop van eienskappe wat het kenmerk as net behorende tot spesifieke variëteite. En in die op is standaard Afrikaans eintlik nie 'n interessante navorsingsonderwerp nie. Dit is veel interessanter is juist die variëteite van Afrikaans wat die oneindig bereik en sprekers van verskillende dele van die land bekendstel aan hoe die taal in sy volle omvang gebruik word. Ek dink daar moet ook een duidelike onderskeid gemaak word tussen standaard Afrikaans as gebruiksvorm vir spesifieke doeleindes en die groter begrip van lewende of algemene Afrikaans, waarin alle variëteite opgeneem is. So ek dink, Quentin, jy het reeds hieraan geraak, is die herstandardisering van Afrikaans die antwoord, of is die area baie meer grys as dit? En die antwoord bedoel ek, in terme van erkenning van al die variëteite, erkenning van Afrikaans as inheemse taal ensovoorts. Soos ek gesê het, op die oomblik is dit nie die antwoord. Dit gaan meer oor herstandardisering. Dit gaan oor die bemagtiging van sprekers, Gariep Afrikaans en Kaaps sprekers en ander sprekers ook. Soos ek gesê het, reg oor die rasse spectrum. Want ek dink ons sal die probleem sal van wie word uitgesluit, wie word ingebring, word ingesluit. Ek dink die sal nie eens meer een kwestie bekom van ons allemaal sal bemagtig word. En ek dink ons moet daarop focus. Voor ons oor herstandardisering sal moet praat, moet ons die bronne in plek sit wat die spreker sal bemagtig. Dan sal ons daaroor kan praat. Of ons kan daaroor praat terselfde tyd as ons bronne in plek het en strukture in plek het vir die bemagtiging van die sprekers, historiese marginaliseerde sprekers van Afrikaans. En ek dink dit is uit die aard is wat ons moet doen. Weet jy wat maak my opgewonde, nie so seer die hele diskoers en debat en narratief oor herstandardisering nie, ek dink hy het sy plek as jy dit nou reg bestuur, jy weet, met die regte agendas. Wat my opgewonde maak is, wat ek amper wil noem, en ek dink ergens, jy het dit ook iewers in artikel genoem, amper so spontane herstandardisering, nie van standaard, een spontane soort van herstandardisering van openbare ruimtes. Weet jy hoe lekker is dit vir my om na Suidooster te kyk en kwaliteit soort van akteurswerk te sien en hoe lekker, jy weet, jou Tamaafs, jou Tramakassi, jy weet, ek Shukran ook al net so en wat is die al die, dit kom natuurlijk, dit niks is geforceerd nie en ek hou daarvan. Vir my in my kop is dit hierdie opeis van ruimtes wat een mens net met die standaard geassocieer het vroeger, jy weet wat jy dink, en jy kry dit, dis wat hemelbesem hulle doen, dis wat al hierdie theater, hulle sit vir ons die variëteite daar, hulle stel het bloot aan ons. As jy kyk na die suksesse van die Koerant, Kaapse Koerant, Son, ek meen, so dat Hoofstroom Koerante moes later sê, wacht een beetje, maar ons moet hier van hierdie recept, ook die taalrecept moet oorneem vir ons, en dit, ons is in een periode wat, ek kyk nou nie om hierdie oukundige terme te gemaak, hulle sê dat ons is, hier is een groter ontwaking van die variasie ideologie, dat jy net een standaard hierdie kant wat net aan sekere goed gekoppel hoef te word, in sekere ruimte sê, jy het variëteite en gebruiksgeldigheid, en ons het gesien, hulle kan in die media, bijvoorbeeld hulle man of hulle vrou staan, en in ander ruimtes. Nou, dis daai naast mekaar
een soort van bestaan van variëteiten. Je weet, standaard. Ja. Dit is wat mij opgewonden maakt. Ik denk dat dit sluit ook aan bij, als je nou sociolinguïstisch naar die hele spectrum kijkt van alle moontlikhede, dat het aansluit bij registers, je weet, in stijlen. Zelfs als je kijkt naar zon, je weet, in die Korantjie zelf, het hulle verschillende van skryf, afhangende wie hulle eintlik aanspreek. Je weet, wie is jou lezer? In hulle artikels bijvoorbeeld, het hulle omtrent volledig standaard Afrikaans, want dit is nou een formele stelling wat hulle inneem, zodat allemaal dit kan lezen en verstaan. Maar als het gaan, je weet, oor meer informele onderwerpen, dan eenvoudig, je weet, gooi hulle so'n bietjie speserijen bij. Je weet, je gooi specerijen bij om die taal interessanter te maken. En dat is wat bij Zuidooster van mij ook gebeur het. Ja. En net om bij te volgen, Menan, so, wat betekent herstandardisering eindelijk? Als standaardisering betekent selectie, dat is het eerste proces, van wie gaan ons uitsluit? Ja. I mean, dat moet hier die doel is van Afrikaans vandaag. I mean, die toekomst van Afrikaans is, I mean, dat lijkt vol. Allemaal, daar is baie wat geïnvest is in die toekomst. Ons kan die mense uitsluit, nie soos ons voorheen gedoen het. Ja, maar net om af te sluit in termen van herstandardisering, soos Erns vroeger genoem het, standaard Afrikaans, soos skryftaal, is een construct. Is ek recht, Erns? Het is iets wat... So dit is ook interessant, ga je nou iets weer van vooraf construeer in een sin, want soos ons die taal is so levendig en al die variëteite en dit groei enzovoorts en dus heterogeen. So ja, wat doe je? Ik denk wat jy moet jou laat lei die functie, die doel van die taalgebruik zelf. Je hebt inderdaad Afrikaans, als jy bijvoorbeeld een handboek skrywe oor een bepaalde wetenschappelijke onderwerp, dan moet je laten leiden door die woordeskat wat daarin van pas en toepasselijk is. En ik denk die hele kwestie van register en stijl moet een baie belang of deurgevende rol spelen eindelijk. Die hele besluit van wat is standaard, wat is met andere die term wat die beste verstaan zal worden door allemaal wat hier die boek kan gebruiken of hier die artikel wil lees. Kan ek net bijvoorbeeld, jy weet, daai concepte ergens, hulle word ook maar uitgedaag vandag, jy weet, stijl, hoe is dit in kleerregister. As ek nou denk aan bijvoorbeeld die NP van Wyklou prestige lezing, associeer jy daarom maar daar met een verskriklike, sê, akademiese soort van register, dan krijg je iemand soos Jeremy weer en ek kom en ek gee dit in so lieflike Kaapse Afrikaans, en toe lees ek op lid en die mense is gaande nogal daarom daar, ok, die wat nou nie commentaar gelever het, ek kan hulle is daar nie, maar daar is ook een element soms met hierdie variëteit om te sê, maar ons kan hier ook bestaan naast dit, jy weet, en ek hou van dit gesprek ergens nie voor het iewers vroeger in die gesprek het jy gesê, dis die bedreigingsaspek wat eindelijk die gevaar is, jy het waar die stiegbal op lê. En as ons so son gewys het, jy weet, jy kan met meerdere variëteite of forme werk en meerdere sprekers dien en allerlei type van goed. En jy, dit is nie dat jy standaard Afrikaanse grondgebied nou verklein of verskraal of dit uitwerk nie. En as ons net by die punt kom, dat ons kan sê, maar ons kan naast mekaar bestaan hierdie variëteite, dan denk ek as ons al een verstap verder in ons ontwikkeling van, en ons verstaan van hoe hierdie verskillende variëteite, jy weet, kan functioneer. Nee, taal kan gebruik word om enig iets te demonstreer of uit te daag. Ek meen, daar is nie grense eindelijk wat taal betref. Ja. So Erns, in termen van die hoeveelheid mense in Suid-Afrika wat Engels praat as moedertaal, staan Engels vierde en Afrikaans is derde, Zulu is eerste en Xhosa is tweede. Daar is mense wat hier dat Afrikaans nie sal uitsterf, solank het gepraat word nie. Ek dink dit gaan vir my ten diepste oor die erkenning van die menswaardigheid van moedertaalsprekers. Jy weet, as jy toelaat in die taal van die sprekers, erken jy hulle menswees en hulle kultuur. Taal sterf nie sommer uit nie, maar
jy weet, hulle bestaan voort as kulture in die taalgemeenskappe waar hulle voorkom. So bestaan byvoorbeeld maar platduits nog vandag voort as 'n soort as so 'n subkultuur. Al het dit tydens die middeleeue, jy weet in die Hanse tyd die rol vervul wat Engels byvoorbeeld vandag in die wêreldekonomie vervul. En dit het destyds self Latijn ontroon as taal van wye kommunikasie. So jy weet taal kan voortkarring. Jy weet as 'n spreektaal, maar wanneer jy hoër funksies in 'n taal erken en ontwikkel, soos Xhosa byvoorbeeld en jy weet ander tale ook, dan erken jy die menswaardigheid van die moedertaalsprekers. En ek dink dit moet die deurslaggewende faktor hier wees. Goed, my laaste vraag aan julle altoe. Skielik Quentin moes nou gaan na vergadering baie lank. So goed. Kom ons, dis nou die laaste vraag. Kan Afrikaans 'n makeover kry? In terme van die stigmatisering van Afrikaans as 'n taal van sogenaamd apartheid, dis nou in die verlede. Of het Afrikaans reeds 'n ander tipe siening in terme van nie Afrikaans sprekers daar buite? Ek dink amper Quentin kan dit nog beter beantwoord, maar dis my insiens is dit nie iets wat op 'n kunsmatige wyse bereik moet word nie. Jy weet, 'n gesindheidsverandering ten opsigte van taalvariasie is noodsaaklik en dit is iets wat reeds begin vat het. Ek dink die mens kan dit, jy weet, van bo tot onder afdwing en jy weet dit deur middel van wetgewing of wat ook al per Dit is gesindheidsverandering wat myns insiens deurslaggewende. Ja. Ja, ek wil net onderstreep wat Ernst sê, jy weet, dit is hierdie spontane prosesse, maar ons moet net ruimte skep vir dit wel gebeur, jy weet. As ek nou kyk, ek is by die Taalmonument so vir 6 jaar betrokke, die Taalmuseum, die Taalmonument. Al wat ons gedoen het, ons het daai ruimte omskep. Nommer 1, dit 'n kreatiewe ruimte gemaak. Jy weet dat jy daar sommer mense kom, ons kry Afrikaanse kunstenaars wat kom singer. Mense kom sit op die gras en hulle sit by 'n taalmonument wat hulle, jy weet, dalk gesê het ek sal nie hiernatoe kom nie. As die Rockets kom optree by die amfitheater is daai 5000 sitplekke gepak, jy weet. En skielik mense kan sê ja, maar Jalon, dit gaan nie, die taalmonument is nie gebou daar. Maar weet jy wat, dit het soveel bygedra tot daai tipe gesindheidsverandering. Die assosiasie met die taalmonument en die taalmuseum het nuwe simbole, amper nuwe simboliese betekenis gekry. En dit was vir my wonderlik hoe mens met 'n klein soort van klemverskywing, jy weet, mense se sieninge eintlik net uitdag en sê maar wil jy kan nou 'n bietjie anders dink oor die monument as jy wil. Jy het nou dit gedoen, jy was hier. Dink bietjie. Volgende keer kom hulle en gaan na die museum toe en gaan na die uitstalling en waar daar kry hulle Afrika narratief en maar ons het gedink hierdie soort goed. Dit is die ding. Somtyds weet ons net te min van hierdie veranderinge wat alreeds op grondvlak plaasgevind het, jy weet. En is oortuig ons het al 'n lang proses gevorder met die makeover van Afrikaans. As ek kyk na my studente byvoorbeeld en as ek nou vat deur hierdie die kooi en die slawe Afrikaans en die ontwikkeling van die geskiedenis van Afrikaans, dan kom jy agter die mense is oop, hulle is akkommoderend vir 'n narratief wat eintlik maar altyd daar was, maar wat eintlik net nie aan die groot klok genoeg gehang is nie, jy weet. So mens moet dit nie onderskat, hierdie persepsies, daai veranderinge op grondvlak, dit is daar. En daai momentum dink ek moet 'n mens eintlik follow met me follow. Dankie Ernst. Maar op daai noot, baie dankie vir hierdie baie baie lekker gesprek en ons bedank ook vir Quentin en ja, baie dankie. Dankie vir jou. Lekker om jou te wees in hierdie hele reëling stap aan. Hoor, baie dankie, ja, man. Plesier. Dankie. Goed gaan. Dankie. Okay, tot ziens.